My naam is Kobus Bota. Ek is 'n beoordelaar op hierdie seisoen van Kokkedoor Vuur en Vlam. En saam met my is Bertus Basson. Ons is mede-beoordelaars. En julle sal maar self moet kyk wie is die mooiste van ons twee. Op hierdie stadium trek ons nog kop aan kop. Daar is twee groepe braaiers. Ons sê die kinkelbraaiers en die onthoude braaiers. En ek is nie meer in die onthoude braaier kamp. Dit is nou vir mense wat al baie jare lank met vuur werk en weet wat hulle doen. Mense sal dit nooit sê nie, maar ek is 'n klein bietjie ouer as Bertus en hy werk nou in die begin meer met die kinkelkokke wat nou jonger is en ek met die ouer is. Bertus is 'n regte chef. Hy weet om allerlei goeders te maak. Hy het al, jy weet, chef gewees rondom die wêreld en alles. Ek is 'n ou producer van movies wat besluit het op 40 jaar ek wil meer tyd met my kind spandeer en 'n restaurant begin het. En ek het uiteindelik gekom op hierdie braaierie vir die Franse wat ek vir baie fancy Franse baie lekker kos maak wat mense nie noodwendig sal herken as braaivleis nie, maar wat met 'n vuur gemaak word. Een van die belangrikste goeders in ons braaikultuur is nie die kos nie. Wat ons braaikultuur uitstaande maak is die feit dat ons rondom die braaivleer is. Dit is 'n sosiale ding. So dit is 'n bietjie van 'n vertoning. So terwyl jy braai, wil ek graag hê mense moet leer, daar moenie foamlite bakkies en tupperware goedjies en goeders rondstaan. Dit moet die hele tyd mooi wees. Ek hou niks van voorstellerigheid nie. Jy sit eerlike lekker kos voor my neer en ek gaan dit baie geniet. As ek 'n spoondrek sien, as ek 'n daai druppeltjies wat hulle so byspuit, net 'n klein takkie van pietersielie, dit is neusie verby. As ek 'n kos help moet kies, dan sal dit nie 'n kok wees nie. Ek was nou al gelukkig in my lewe, ek het nou reg rond my wêreld in goeie restaurante geëet. Ek sal 'n ou tannie kies wat al vir 50 jaar lank iets kook en dit baie, baie goed doen. Ek ken 'n hele paar mense wat dit kan doen. My tannie Doel was een, my ma was een gewees. Toe ek films gemaak het, mense my altyd uitgenooi na goeie restaurante toe. Maar die lekkerste was altyd as iemand my huis te nooi en dit is die ma of die ouma of die pa wat iets baie goeds kan kook, wat dit doen. Dis altyd lekker dat daar is iets daaraan. Kyk, as iemand 'n ding vir 40, 50 jaar doen, is dit heeltemal anders as iemand anders wat dit nou al, maak nie saak hoe geleerd hulle is in daai ding, om dit nou al 3 jaar doen. Dit is nie dieselfde ding nie. Ek weet dit is soos deesdae is, daar is so baie Instagram chefs. Nou, Instagram chef moet elke dag 'n nuwe resep uitdink. Hoe kan dit ooit goed wees? Al wat dit kan wees is mooi. Dit vat 'n lang tyd om te leer hoe om iets perfek gaar te maak of perfek lekker te maak, soos wat jy daarvan hou. Dit is nie 'n ding wat jy in 'n dag se tyd doen nie.